Goeiedag. Vanoggend ry ek en daar is die mooiste vlieswolkies in die lug. En die kleure is so pragtig, pinke en ligte blou en so roomkleur en amper 'n goud en daar's 'n impuls in my om te sê, "Ag, oh, ek moet 'n foto neem hiervan." En dan sê die ander helfte van my brein, "Maar jy gaan dit nie vasgevang kry nie. Jy gaan nie in 'n foto die siel, die gevoel, die sensasie op jou vel en alles van hierdie prentjie kan vasvang nie." Want jy sien, niks wat ek kan reproduseer, het sy met 'n kamera, met verf, met woorde selfs, kan eintlik reproduseer wat die Here op hierdie oomblik doen nie. En terwyl ek so verder ry, dink ek aan hoeveel dinge daar deesdae op die internet is. En op sosiale media wat deur kunsmatige intelligensie geskep is. En hoe teleurgesteld ek soms is as ek iets begin kyk en dan soos hierdie video aangaan, dan is daar net iets so wanklankie, so iets wat nie heeltemal waar is nie, en gewoonlik aan die einde dan draai die ding heeltemal en dan spring die wilde dier op iemand se skoot en lek sy gesig of so iets totaal onrealisties. En wat dit so moeilik maak om eintlik dinge deesdae te kan vertrou. En dit is regtig die Here se instink wat hy in ons plaas, sy Heilige Gees wat deur ons fluister, moet vertrou om vir ons te sê wat is waar en wat is nie. Dat ons kan so maklik betrokke raak, ingetrek raak in iets wat eintlik totaal kunsmatig is. Toe ek die deur vanoggend oopmaak en hy daai eerste koel liggie tref my en ek gaan so, okay, die seisoene is besig om te verander. Is dit so die Here vir my sê, ja, voel, ervaar, asem in hoe dit koeler word. Voel hoe die gras anders voel onder jou skoene. Kyk hoe die dag anders breek op 'n ander tyd. En om te weet die Here is in beheer van hierdie sisteme. Hy het hierdie sisteme, die seisoene in plek gesit. Maar nie op 'n kunsmatige intelligensie manier nie. Nie deur 'n algoritme nie. Deur sy almag en sy genade, en daarom bly hy in beheer. Terwyl al hierdie baie gedagtes deur my kop spoel, dink ek, ek het mense in my lewe wat dalk bietjie neig na die kunsmatige intelligensie kant toe, en dan is daar ander wat neig na die natuurlike kant toe, genadiglik. Maar jy weet, daar's mense wat jy ontmoet wat hulle maak al die regte geluide, hulle lyk oukei en belangstellend en hulle waardes lyk op die oog af goed, maar ergens in jou siel het jy so ietsie, 'n fluistering van die Heilige Gees wat sê, hier's 'n wanklankie, hier's 'n TikTok video wat jy oor wonder of dit regtig reg is en waar is. En so 'n stemmetjie wat sê, nee, ja, moenie jou diepste geheime deel nie. Moenie voluit vertrou nie, want hierdie persoon is dalk nie so erg soos wat hulle aanvanklik voorkom nie. Jo, en dit tref my dat ek in die spieël moet gaan staan en kyk. En kyk, waar is ek? Hierdie een wat sê, ja, hoe gaan dit goed, dankie en sterkte vir jou dag, hoor. En eintlik is my kop op 'n ander plek. En eintlik is dit net lippetaal. Sjoe, daar moet ons die egtheid van ons eie wolkies, van ons eie video's, van ons eie lewe bietjie self ondersoek. Mooi dag vir jou.